Wonderlik en skadelik. Spreuke 22 vers 6 sê: Rig die jong mens af ooreenkomstig die pad wat hy moet loop. Selfs wanneer hy oud geword het, sal hy nie daarvan afwyk nie. Die nuwe generasie leef in baie opsigte in 'n meer gevaarlike wêreld as hulle voorgeslagte. Daar is soveel meer misdaad, bedrog, leuns en wantroue. Ook die media hou gevare in. Onthou, deur die selfoon word kinders blootgestel aan al die afwykings, geweld en subkulture van die wêreld. Terselfdertyd het hulle nie die vermoë om te onderskei of te kies nie. Blootstelling aan grafiese pornografie byvoorbeeld is traumaties vir kinders en kan lei tot baie probleme. Ons moet ons kinders dus duidelik en openlik hieroor leer. Kleiner kinders moet glad nie oop toegang tot die internet hê nie en jong tieners se fone moet deur toepassings geblok of gemoniteer word. Met ouer tieners moet daar gereelde oop gesprekke wees oor hoe om die internet te gebruik, wat ons glo en hoekom, en wat skadelik en verkeerd is. Vra die Here om jou te help. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my kinders reg te lei. Hulle selfone is 'n wonderlike bron van kennis en vermaak, maar ook 'n plek waar hulle geboelie, mislei en getraumatiseer kan word. Help ons om na aan U te bly, sodat ons die verkeerde sal kan eien en vermy. Ek bid vandag vir my kinders en kleinkinders. Amen. Die Here seën jou.